Welkom by 7 dae saam met die Heilige Gees. Ons is by dag 6 en ons praat elke dag, vat ons 2 verse en ons kyk na die kragtige werking van die Heilige Gees in ons lewe. En ek wil graag 2 verse met jou deel rondom die gawes van die Gees, want die Heilige Gees, deel van sy kragtige werking is om ons toerus met gawes. Natuurlik, ons het 'n evangelie wat ons moet uitdra en dis die Heilige Gees wat ons toerus om getuies te wees Jerusalem, Judea, Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Maar wat die Heilige Gees ook doen is hy rus ons toe met gawes om mekaar te dien en binne in die gemeente te dien. En hoor hierdie 2 pragtige verse. 1 Korintiërs 12 vers 4 sê, daar is 'n verskeidenheid van geestelike gawes, daar is 'n verskeidenheid van genadegawes, maar is almal dieselfde Heilige Gees wat dit gee. En hier is die wonderlike gedagte, die Heilige Gees gee nie vir almal dieselfde, hy sê in 1 Korintiërs 12, het almal die gawe van tale? Nee, almal het nie die gawe van tale. Het almal die gawe van profesie? Nee, het almal die gawe van genesing? Nee. Maar, hier is een ding wat ek en jy moet weet, as jy 'n kind van die Here is, het jy die Heilige Gees binne in jou, en dan het jy die gawes wat jy nodig het, wat die Here vir jou wil gee om te dien waar jy is. En ek het 'n studie op 'n ander plek en as jy wil kan jy my vra, los 'n comment en ek kom terug na jou toe en ek los daai video vir jou van hoe om my geestelike gawes te ontdek. Nou, voordat jy wegspring en dit doen, wil ek eers die volgende vers met jou deel, ook in 1 Korintiërs 12 vers 31 en Paulus sê hierdie interessante vers. Hy sê: "Lê julle toe op die beste genadegawes." Nou, wat is die beste genadegawes? Nou, daar's verskillende opinies daaroor, maar ek is eintlik net hier om vir jou te sê, die beste genadegawe is die gawe wat die Here vir jou wil gee. Jy gaan nie dieselfde gawe as ek nie. As almal dieselfde gawe gehad het, dan sou die kerk heeltemal uit balans uit gewees het. Maar omdat die Heilige Gees vir ons elkeen 'n ander gawe gee, werk ons saam in die liggaam van Christus en vul ons dit op en maak ons een liggaam. En daarom moet jy beywer vir die beste gawe vir jou wat die Here vir jou wil gee om jou gemeente en jou gemeenskap te bedien. So mag die Here vir jou seën terwyl jy lees om die hele 1 Korintiërs 12, 13 en 14. En kyk wat 'n kragtige werking die Heilige Gees in jou wil doen deur om jou toe te rus vir geestelike gawes. Geniet dit. Ons praat môre weer.